Goeienaand Suid-Afrika, dit is nou 22:40 op Saterdag die 12de Oktober 2019. Na aanleiding van die protesaksie wat ons voor die Amerikaanse ambassade gehad het die 10de Oktober, wil ek net 'n bietjie terugvoer gee oor wat ons daar beleef het en wat die boodskap eintlik daar was. En ek ondersteun elke woord wat Wessel Bason en Willie Jordaan daar gespreek het. En natuurlik die ondersteuning vir president Trump se tweede termyn en veldtogte wat hulle nou gaan begin. En ek wil hê dat ons as boere moet soos een man agter hom inskuif. Want hy kom agter in die dorpe en in die stede, mense by die skole, in jou besigheidssektor, is daar baie mense wat misken en ontken dat Donald Trump goeie werk doen. Nou ek sê altyd die proef is in die pudding. Die werkloosheidssyfer in Amerika is die laagste wat het ooit was. Die ekonomie en die dollar is die sterkste wat het in 'n baie, baie lang tyd was. Die feit dat hy grense stel en Amerika eerste stel is vir my een van die uitstaande kenmerke van sy regering. En sy grootste vyand is nie die moslems of die magte van duisternis soos wat ons het nou maar leer ken het, in terme van die boknasies wat die Bybel beskryf nie. Maar die ouers wat soos hy lyk, die ouers wat soos hy loop, die manne wat soos hy ruik, die manne wat soos hy praat in die liberale deel van die wit gemeenskap. In die naam van demokrate is hulle besig om veldtogte teen hom te voer en ek sal nie verbaas wees as hulle sluipmoordaanvalle op hom gaan uitvoer soos wat op John F. Kennedy gedoen is, op Dr. Hendrik Verwoerd gedoen is en op verskeie ander konservatiewe oopkop presidente van die wêreld nie. Mense wat nugter dink oor die situasie in hulle lande, mense wat besef dat daar iets soos etniese groeperinge is, iets soos etniese waardes is, iets soos kulturele waardes is en iets soos die bewaring van geskiedenis en die erfenis wat daarmee gepaard gaan nie. En dit is die boodskap wat baie duidelik daar uitgekom het, dat ons as 'n etniese minderheid, wit minderheid in hierdie land, het 'n probleem, omdat ons verdruk word, omdat ons vertrap word in die werksplek, omdat ons in terme van sport en alle rekreasie uitgeskui word. In my dorp Middelburg kan ons nie eers meer gebruik maak van ons sportfasiliteite binne in die dorp nie, hoewel ons geskiedenis lê in die dorp, hoewel ons monumente lê in die dorp, die voorouers van die wit man, se spore is diep getrap in hierdie dorp. Die kaart en transport van 90% van die eiendomme is in die hande van wit mense. Die kaart en transport van 99% van al die plase rondom my dorp. En so geld dit vir elke dorp wat 'n Afrikaanse of 'n Engelse naam het. Wat 'n geskiedenis het, wat monumente het, wat 'n wit kerk of 'n klipkerk het en wat die bewys is dat die voorouers van die wit etniese minderhede eerste mense in daardie gebied was. En dit pla my dat ons in ons eie dorpe uitgeskuif word. Naweek vir naweek word ons parke beset deur die buurdorp en die munisipaliteit doen niks in terme van infrastruktuurontwikkeling, die bou van skole, die bou van infrastruktuur in die tradisioneel swart woongebiede nie. Nou mag jy dit blykbaar nie sê in die land nie, want dan dui dit op rasisme en die skeiding van etniese groepe. Nou, as die liberale in die land gedink het oor 25 jaar, dat die wit man gaan integreer in terme van alles in die dorp, soos wat die DA dit propageer, dat hulle nou al tot kappels van verskillende etniese groepe, wat kaal gat teen mekaar staan, en wat 'n seksuele konnotasie behoort te hê, gaan gebeur in die wit volk, en maak hulle 'n groot fout. Ek is vandag in 'n gesprek met mense waar ek teruggereflekteer het na die jare 70 en die jare 80 toe ons nou jong kinders was en groeiende tieners was en uiteindelik jong groot mense was. Waar daar 'n spesifieke standaard in ons dorpe gestel was, waar die strate skoon was, waar die sentrale besigheidsdistrikte plekke was waar jy in die aande kon window shopping doen. Waar ons as 'n gesin baie aande sommer gery het na
die hoofstraat in die dorp toe, en waar ons die kar op een centrale plek geparkeerd het, en waar ons dan begin stap het en die hele blok winkelvensters gaan bekyk het, en sommer maar net lekker ontspan het, en sommer hier by 'n koffiekroegie ingestap het, en gou 'n koppie koffie gedrink het, of wat ook al. Vandag kan jy nie meer in die dag in jou sentrale besigheidsdistrik in enige van die dorpe in die land beweeg nie. Want die Nguni krimineel het die sentrale besigheidsdistrik oorgeneem, of hy nou 'n Nigeriër is, of hy is 'n Zimbabweër is, of 'n Kongolees is, of 'n Suid-Afrikaanse krimineel is, het hulle die CBD's, die sentrale besigheidsdistrikte oorgeneem, en word dit nou 'n hol waar dwelms bedry word, klein winkeltjies opgesit word, harkappers in Nigeriërs wat selfoonwinkels bedryf, en dit trek die swart woongebiede na jou sentrale besigheidsdistrik toe, wat tradisioneel geskiedkundig eintlik ons plekke is waaroor ons beheer moet neem in terme van misdaad. Want daai sentrale besigheidsdistrik is die broeiplek van al jou probleme in die dorp. Dit is hoekom jy as 'n resident van jou dorp nie meer veilig voel nie. Dit is hoekom jy 6-voet heininge op het, palissades op het, alarmsisteme op het, en dit is hoekom dit so gaan. Want jy sien, die regte van die misdadiger het meer geword as die reg van die wetsgehoorsame burger in die land, en dit is hoekom ons geen seggenskap in ons dorp meer het nie. Ek eer die hand van vriendskap wat die VVA na ons toe uitgesteek het, en ons aanvaar dit, ek eer daardie hand van vriendskap. En ek eer ook die proses wat hulle mee besig is, en ek eer die proses wat Yusuf mee besig is, en ek eer die proses wat elke denkbare boereorganisasie mee besig is. Maar op die einde van die dag gaan ons terugkom na die basis toe, na die basics toe. Wat is die basics? Dat in elke dorp is daar 'n sterk verteenwoordigheid van die Afrikaanse wit minderheid en van die wit Engelse minderheid. Wat 'n sentrale rol speel in terme van besigheid, in terme van werk, in terme van skole, in terme van polisie, in terme van sekuriteit, in terme van al die bedrywe wat denkbaar binne in 'n dorp die ekonomiese hap vorm van elke dorp. En ons moet op 'n punt uitkom, as ons wil selfbeskikking hê, dat ons in terme van veiligheid moet kyk na amper 'n soortgelyke privaat veiligheidsdiens, soos 'n privaat polisie mag, wat ons daar neersit, wat ons befonds, waar ons 'n reaksievermoë vestig, wat kan uitgaan na 'n huisroof toe, 'n besigheidsroof toe, 'n verkrachtingstoneel toe, waar daar kundigheid van ou polisie en weermagveterane gekonsentreerd sit, en wat binne minute hierdie probleme kan aanspreek. Hoekom? Sodat ons besigheidsdistrikte, ons sentrale besigheidsdistrikte, gesuiwer kan word van die misdadigers. Daar sal met operasionele beplanning saam met die polisie gedoen word, om van hierdie dwelmneste ontslaat raak, van hierdie neste van prostituie ontslaat raak, van hierdie neste van misdadigers wat gekonsentreerd bly en gekonsentreerd hulle beplannings doen, ontslaat raak, hulle uit te dryf uit die dorp uit, hulle te arresteer en hulle oor te gee aan die gereg. En ongeag die feit dat die regbank dalk 'n spul liberale is, het ons as die burgers van 'n dorp in 'n landdrosdistrik die seggenskap om te bepaal wie op daai regbank sit. Ons het 'n seggenskap as die burgery van 'n bepaalde dorp om te bepaal wie die munisipale bestuurder van daai dorp is en wie selfs die burgemeester van daai dorp is. Op hierdie stadium is daar 'n wanbalans, en ons moet daai wanbalans herstel, dat die burgemeester word verkies op grond van stemme uit die geskiedkundige dorp uit, die ankerdorp soos wat ander organisasies daarna verwys, en die stemme van uit die nedersettings wat aan die dorp aangehak is van mense wat agter werk aan was in die vroeë jare toe die boere begin werk skep het en hierdie gemeenskappe daar gevorm het van grootliks Nguni's, kleerlinge en ander rasse. Ons moet in terme van ons geskiedenis
een standpunt begin inneem. Ons sal moet begin in termen van ons geschiedenis van die geloof in een onzienlijke God, die Vader van Abraham, Isaac en Jacob, en sy Seun Jesus die Christus, en die pioniers van die dorp wat een kerk kon bou het, op christelijke beginsels, op christelijke waardes, sal ons moet begin eer. En ons sal in ons dorpe leiers moet opwek, wat op een maandelikse basis, rondom die monumente van ons dorpe, die begrafplaase, die concentratiekampe, die monumente vanuit die Anglo-Boereoorlog en die oorlogsmuseums en monumente wat daar is, sal ons mense moet bewus maak wie hulle is en van waar hulle kom. As ons nie dit gaan begin doen nie, gaan ons niemand anders as onsself verkwalik as die revolutie jou uit jou dorp uit jou huis uit van jou plaas af gaan drijf nie. Want die uiteindelike oogmerk van die nationale democratische revolutie is om die wit man uit die land uit te drijf, om hom in die see in te jaag, om hom terug Europa toe te jaag, en die Pan-African Congress, Africa for the Africans is hulle slogan, gaan so seker as wat ek hier sit vanaand op die 12de Oktober 2019 manifesteer binnen die volgende 12 maande waar die groot skrik op jou gaan val as jy nie gaan begin rondom jou veiligheid, rondom jou erfenis in jou dorp. As een wit etnische minderheid, ongeag of jy een Pinkster of een protestant of een Pinkster protestant of een drie sisters kerklidmaat is nie. Maar as jy gegrawe is, gewortel is in die wedergeboorte, in die nieuwe verbond van Jesus Christus ons verlosser, Yeshua die Messia, wat aan die kruis op Golgotha vir ons gesterf het, en vir ons as mensdom, en as deel van die Christendom in hierdie land, die hoogste offer betaal het, as ons dit nie gaan begin eer nie, dan sê ek nou vir jou, gaan ons soos een klomp sleg, veel goed weghardloop uit hierdie land uit. Ons gaan asiel soek, by lande soos Mosambiek, by lande soos Zimbabwe, selfs by Lesotho, selfs by Swaziland. Dis baie duidelik dat hierdie hele nationale demokratiese revolusie teer op die verdeeldheid van hierdie volk. En as mense vir jou die hand uitgee en jy klap daai hand weg, dan sit ons in 'n bepaalde probleem in hierdie land. In my teken as 'n lid van die Boerelegioen, as die leier van die Boerelegioen, is om tot op voetsoolvlak, en op straatblokvlak, op meentuisvlak, op woonstelblokvlak, op plotvlak, op plaasvlak, mense in te kry binnen 'n burgerlike peloton, 'n veiligheidsgroepering, wat in staat is om baie dinge te kan doen, as die revolusie gewapend raak. En ek sê vanavond vir die gewone burger wat by my gekuier het vanaand, dat is ons nie as burgery in staat gaan wees om onsself en ons blokke, straatblokke en ons dorpe en ons woongebiede te verdedig nie. Dan gaan dit dalk beter wees om jou waantjie so lank gepak te hou en verby te hou by die berge en die vestings wat hulle vir jou as 'n veilige plek geïdentifiseer het. Maar hou verby sonder grensposte. Hou verby, gaan Afrika in, ry deur Afrika tot by Egypte deur, en sit jou kar daar op 'n skip, en vat hom oor Europa toe, en gaan begin 'n nuwe lewe in jou land van herkoms. Maar dis wragtig nou tyd, dat ons as 'n wit minderheid, soos een man by mekaar kom, ons dorpe
Binne in ons dorpe, ons erfenis begin eer, ons geskiedenis begin eer, en daardoor vir die skole waar ons kinders skool gaan, die boodskap te stuur, dat is terug na die ou model C-skole toe. Dat die toelatingsvereistes sal moet verander. Ons gaan nie toelaat dat vanuit die woongebiede, vanuit die nedersettings wat grens aan ons dorpe, ons voorgeskryf gaan word deur mense vanuit daai nedersettings uit. Hoe ons skole gaan bedryf en watse taalmediums ons skole bedryf, watse godsdienstbeleid ons gaan toepas in ons skole en watse geskiedenis ons vir ons kinders leer nie. Op hierdie stadium is dit een groot gemors. Hulle leer ons kinders 'n klomp leuns. Soveel so dat my kinders my nie meer glo as ek vir hulle sê dat die dorp is deur jou voorouers begin nie. En dit het niks met apartheid te doen nie. Elke volk op sy plek, sodat die volk wat op sy plek is, in staat gestel kan word om binne sy eie raamwerk van waardes en beginsels en normes sterk te kan word, is niks meer verkeerd nie. Inteendeel, as ons dorpe begin beheer as Christene en ons lig begin skyn in die dorpe, dan laat skyn ons outomaties die lig in die aangrensende nedersettings. En die duisternis volg gewoonlik die voorbeeld van die lig. Sonder dat daar diskriminasie is, sonder dat ons weer in 'n situasie verval waar 'n etiket van rassehaat en rasisme om ons nekke gehang hoef te word. Daar is 'n manier om dit te doen, maar ons moet 'n bietjie dink, ons bietjie logies dink. En hierdie boodskap is vir manne soos Afriforum en Solidariteit. Voordat jy 'n ankerdorp gebruik om mense uit te onttrek, ons mense uit te onttrek om op buite die munisipale areas van daai dorp nedersettings te gaan vorm. Bly waar jy is. Dis jou erfenis, dis jou geskiedenis. Lê daar. Die voetspore in die bloed van jou vaders lê in daai dorp. Ons het nie nodig om een tree terug te duins nie. En as die waansinnige hordes in jou CBD inkom, en die polisie doen hulle werk nie, het ek en jy as die burger, die staat, ons is die staat, die volle reg om 'n linie te vorm en vir hulle te sê, draai om en gaan terug van waar jy vandaan kom. Dis onnodig dat ons laat intimideer deur waansinnige hordes en deur beleid van 'n sentrale regering wat vir jou as 'n wit man niks voel nie. Dis tyd dat ons as wit mense daar waar ons bly die verskil maak. En ons kan die verskil maak sonder om as rassiste uitgekry te word. Al wat ons doen is ons moet saamkom. Saamkom. Kerke, Pinksters, Pinksterkerke, NG kerke, hervormde kerke, al die kerke, kom saam rondom jou geskiedenis en rondom oorlewing en veiligheid. En diegene wat nog te veel geld het, wat nie hierdie bedryf sien nie, jy kan een kant staan en kyk, maar daar kom 'n dag dat jy sal maar moet kom aansluit, as jy wil deel word van die opmars na vrede, vryheid en veiligheid. Ek staan af. Salut.